Ons gaan eers middel Januarie weer met Romeine aangaan. Die Kerstyd vertel vir ons van die wonder dat Christus na ons wêreld gekom het om sy lewe in ons plek aan die kruis te gee, sodat daar vir ons 'n nuwe lewe saam met God kan kom en ons as kinders van God kan leef. Omdat ons in die Kerstyd meer ontspanne is, is dit dikwels 'n tyd waar ons makliker praat en doen voordat ons dink. Ek kan nie anders as om te dink hoe mense hul rommel en gemors langs die paaie en in ons groenstroke gooi nie. Mense wat hul rommel in vullis so rondgooi, dink beslis nie wat hulle doen nie. Hulle het gemors wat hulle pla en dan gooi hulle dit op die maklikste plek weg, sonder om te dink wat die gevolge daarvan is. Dit het my laat dink oor ons as gelowiges. Dink ons werklik waarmee ons besig is? Dink ons werklik daaroor dat dit wat ons doen en sê, die laaste strooi kan wees om mense hul rug op die kerk en die evangelie te laat draai? Dit wat ons doen en sê, kan mense moedeloos maak en hul hoop laat verloor. In Matteus 10 vers 32 tot 33 word die vraag gestel of ons Christus verander wys deur ons woorde en dade en of ons Christus verloon. Dit wat ons elke dag doen en sê, kan ander help om nader aan die Here te kom of om dalk in die hel te beland. Ons moet mooi dink waarmee ons in hierdie Kerstyd besig is en wat die gevolge kan wees van wat ons doen en sê. Ondersteun ons lewe, dit wat ons doen en sê in die Kerstyd, Christus se boodskap, of gaan dit dalk verander en ook vir ons in die hel laat beland?